Jeremia 19 vers 15 sê: So sê die Here die Almagtige, die God van Israel, ek gaan nou oor die stad en oor al die ander stede, al die onheil laat kom wat ek laat aankondig het, want die mense het koppig gebly en wou nie ag gee op wat ek vir hulle gesê het nie. Vandag is enige melding van God se oordeel uiters ongewild. Dit is nie net waar onder wêreldse mense en skeptici nie, maar dit is ook merkwaardig ongewild onder mense wat hulle self as godsdienstig beskou. As jy die hele Jeremia 19 lees, sal jy ontdek dat dit ook waar was van baie in die dae van God se profeet Jeremia. Watter gevoel wek ons teks vir vandag in jou hart? Was jy so hardnekkig, so eiesinnig, so vasgevang in jouself dat jy nie meer werklik na God se woord luister nie? Dan doen jy goed om te vrees, want die oordeel van God sal beslis op sondaars val wat nie berou het en hulle tot Jesus wend vir vergifnis nie. Ons teks maak dit duidelik dat die oordeel van God nie net op moordenaars, diewe, egbreekers en ander wat skuldig is aan ooglopende openbare sondes gaan kom nie. Dit sal ook op diegene val wat net godsdienstig speel, maar wat in werklikheid hardnekkig was en wat in hulle diepste hart nie na God se woord wil luister nie. Mag ons gevind word as diegene wat na God se woord luister en dus gevind word as diegene wat deur geloof leef en daardie geloof in nederige gehoorsaamheid beoefen. Abba Vader, deursoek my vandag en rein my van alle ongeregtigheid wat nog in my is. Here, help my om gehoorsaam te wees aan U in nederigheid. In Jesus se naam. Amen.